Baie mense vra wat maak ons by Jan Kriel Skool en watse tipe kinders word hierso by Jan Kriel Skool geplaas. Jan Kriel is 'n spesiale skool vir leerders met 'n verskeidenheid gestremthede. Ek gaan van die Engelse terme gebruik maak om net 'n idee te gee van watse tipe hindernisse leerders by Jan Kriel Skool tipies mee sukkel. Die Engelse terme soos SLD, Specific Learning Disability with Impairment in Mathematics, with impairments in reading, with impairments in written expression. Ons het leerders hier op die autisme spectrum, ADHD, combined presentation and communication disorders like a language disorder. Also, we have learners hard of hearing, learners that are partially sighted, learners with cerebral palsy and learners requiring different support. Ons het leerders met fisies gestremthede, leerders wat hardhorend is en ADHD, predominantly inattentive presentation, as ook epilepsie en verskeidenheid mediese kondisies. So leerders wat by Jan Kriel Skool geplaas word, is leerders met 'n hoë nood, leerders met wat gereelde intervensie moet kry om hulle te kan help. Hierdie tipe vlak van ondersteuning kan nie in 'n gewone skool gebied word nie. En die distrikskantore kan dikwels nie genoeg same ondersteuning aan hierdie tipe leerders gee nie. So ons vind dat leerders wat by Jan Kriel Skool geplaas word, reeds baie keer onsuksesvol was waar hulle was. Hulle het sogenaamde failures ervaar en dan vind ons dat ons moet hierdie leerders van onder af bou. En dit is waar die magic moet beginne gebeur en waar ons so ongelooflike fantastiese rol in die skool speel. Dat ons as opvoeders en gemeenskap staan saam om hierdie leerders en hierdie ouers te ondersteun. Leerders wat aan die einde van hulle hoop miskien gekom het, hulle het soveel mislukkings beleef in die skole waar hulle dalk was. Hulle selfvertroue moet weer van voor af gebou word. En dit bring my dan by die punt van wat Jan Kriel Skool se lese is. Ons bou, we build. Nou somstyds word dit letterlik opgeneem. En dan is ons besig om aan die infrastruktuur te werk en moet daar uitbreidings aan die skoolgeboue gemaak word om leerders te akkommodeer. Maar grootendeels gaan dit ook om aan die leerders self te bou, om hulle te vorm vir die dag wanneer hulle klaar is met skool en ook hulle plek in die samelewing moet gaan inneem. Soos ek gesê het, leerders wat hier by Jan Kriel aankom, is baie keer op die einde van hulle ropes. Die ouers is moedeloos, hulle weet nie waarheen nie. En die eerste termyn wat die leerders by Jan Kriel Skool is, is net eers om hulle selfvertroue te vorm, om daardie geborgenheid weer bietjie terug te bring in die skoolomgewing en vir die leerders te kan wys dat maak nie saak wie of wat jy is nie, jy kan sukses behaal, want jy het ook potensiaal. Dit bring my by die volgende punt en dit is ons visie by die skool. Die visie vir Jan Kriel Skool is ons ontwikkel potensiaal. En Jan Kriel is die plek waar leerders met leerhindernisse bemagtig word vir die toekoms. Op die einde van die dag is dit tog ons doel as ouers, as samelewing, as opvoeders om ons leerders voor te berei om hulle plek in die samelewing in te neem. Hierdie kan baie keer 'n baie lang pad wees. Leerders word soms al in graad R by Jan Kriel Skool ingeskryf en van hulle bly by die skool tot hulle graad 12 suksesvol voltooi. En dit is dikwels 'n 13 jaar of 'n langer pad wat ons saam loop. So ons vorm werklik waar 'n ongelooflike band met ouer en leerders en dit is iets baie uniek aan Jan Kriel Skool wat jy nie sommer by ander skole sal kry nie, omdat leerders partykeer vir 'n baie langer tydperk by Jan Kriel Skool is. Wat Jan Kriel verder besonders maak, is dat alhoewel ons 'n spesiale skool is, volg ons die gewone kurrikulum wat ander skole ook volg. Met ander woorde, leerders kry aan die einde van die jaar ook 'n rapport en die van hulle wat tot in graad 12 vorder, kry 'n matrieksertifikaat gelykstaande aan enige leerder in Suid-Afrika wat hulle matriek suksesvol voltooi het. Hierdie is 'n ongelooflike voorsprong wat dit vir ons leerders gee, want hulle kan direk kompeteer met hulle maats in ander skole. Wat Jan Kriel verder besonders maak, is dat ons kyk nie net na ons leerders in Jan Kriel Skool nie, maar ons het ook 'n verantwoordelikheid, soos die Engelsman sê, to pay it forward, om ook na buite toe bietjie uit te reik. Daarom is Jan Kriel Skool 'n bronnesentrum. Dit beteken dat ons van ons infrastruktuur, ons kennis en ons kundigheid binne die skool ook na buite deel en ook mense na buite bemagtig. Ouers, leerders. en kollegas in ander skole om hulle te bemagtig om leerders met soortgelyke probleme en hindernisse, maar wat miskien in 'n gewone skool wel geakkommodeer kan word, ook te ondersteun binne die skole waar hulle is. Ons het 'n inklusiewe uitreikspan, 'n ondersteuningsspan by die skool. Hierdie span word getaak om spesifiek te gaan na skole in die omgewing en om bemagtigingswerk te doen en om leerders te ondersteun in die skole waar hulle tans is, of dit nou 'n hoërskool of 'n laerskool sou wees. Sommige van hierdie leerders is op Jan Kriel se waglys. En dit beteken dat daar voor die kind nog in Jan Kriel skool toegelaat word, eintlik 'n besondere band alreeds gevorm word en die koneksie tussen die skool en die ouer en die kind gemaak word terwyl die leerder nog in die ander skool is. So wanneer 'n plekkie oopgaan by Jan Kriel skool en 'n leerder kan geakkommodeer word, dan is dit nie meer so vreemd nie. Die koneksie is klaar gemaak, die afwagting is daar, die leerder weet dat hy of sy toegelaat gaan word tot die skool en dit is 'n baie baie spesiale band. Natuurlik is dit vir ons ook belangrik dat leerders voorbereid moet wees vir die wêreld en die lewe daar buite. En daarom het ons ook besondere programme wat ondersteun word deur die Jan Kriel Instituut, wat ons help om ook bietjie loopbaanvoorligting te gee, om ontwikkelingstoetse te doen op die leerders om te kan sien waarin hulle belangstellings is, sodat leerders 'n beter idee kan hê van watter rigtings hulle moet ingaan na skool. En daar is natuurlik baie rigtings. Daar's nie net een pad tot sukses nie. Daar's baie rigtings wat leerders kan gaan volg om suksesvol te wees en ons doel hier by die skool is om die leerder te help om hulle gestremdheid te omseil of om leer om dit te kan bestuur, sodat wanneer hulle klaar is met die skool, hulle plek in die samelewing daar buite kan gaan inneem.